Goedemorgen, broers en zusters. Ons is bezig met de reeks prediking over jeugdbediening in die gemeente. En u sal onthou dat ons enkele weke gelede begin het hier die preek uit Hooglied oor die huwelik. Vanmorgen sit ons dan nou hierdie reeks voort om te focussen op die gesinslewe uit 1 Samuel 1 en 2. En ons bede is dat die Here ook die prediking ryklik sal seën. Kom ons tree nou in hierdie ontmoeting met die Here in. Met skrifbereiming 12:3. Daar die prachtige belydenis. Enigste Here, enkele wese, ons glo in u met ons hele hart. Dan gaan ons vers 2 gebruik as die openlike verklaring, en nadat ons die seën van die Here ontvang het, dan sing ons die lof van die Here uit Psalm 100, vers 1, 2 en 5. Onbegrijpelijk, u is onsienlik, altyd dieselfde, oneindig groot, u is almachtig, wys en regverdig, u is die bron van alle goed. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader, deur Jesus Christus, ons Here. Amen. Kom ons gebruik nou hierdie geleentheid om ons geloof aan hierdie verbondsgod te bely. En elkeen van ons sê in ons harte, ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria,
wat geleid het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hij het die leiding van die hel ondergaan. Hij het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk. Glo in die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Ons gaan vanmorgen ons verootmoedig voor die Here uit Deuteronomium 6. In Deuteronomium 5 het die Here vir die tweede keer die wet aan die volk gegee, en dan in hoofstuk 6 gee Moses perspektief op die kern van die wet en hoe ons hierdie wet ook in ons hele leven moet indra. En besonder dan met betrekking tot die leven van die huisgesin en hoe ouders met hulle kinders hierdie wet en die liefde vir die Here moet thuisbring. Dit is die wet, die voorskrifte en die bepalings wat die Here julle God my beveel het om vir julle te leer, zodat julle daar volgens kan leven in die land wat julle in besit sal neem. So sal jy die Here jou God jou leven lang kan dien en gehoorzaam wees aan sy voorskrifte en gebooie wat ek jou gegee het, jy en jou hele nageslag, en dan sal jy een lang leven hê. As jy luister, Israel, en as jy gehoorzaam is en levens volgens my gebooie, sal jy voorspoedig wees en uitermate baie word in die land wat oorloop van melk en honing. Dit is wat die Here jou God van jou voorvaders jou beloof het. En dan kom die kern van die wet. Dit is ook hierdie woorde wat ons Here Jesus aanhaal as hy die wet opsom. Luister Israel, die Here onze God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hart en siel, met al jou kragte. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet het inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is en as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as 'n herinneringsteken vastbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. Symboliese taal wat sê dat die uitlewing van die wet van die Here moet in my hande, my dade gesien word, maar ook in my denke, my gedagtes. Skryf dit op jou deurkusyne. Die uitlewing van die wet moet in my huis duidelik sigbaar wees. En skryf dit op jou stadspoorte. Die uitlewing van die Here se wet moet in my gemeenskapslewe baie duidelik sigbaar wees. Die Here jou God sal jou bring in die land wat hy met die eed aan jou voorvaders Abraham, Isaac en Jakob beloof het, om vir jou groot en mooi stede te gee wat jy nie gebou het nie, huise vol voorrade waarvoor jy nie gewerk het nie, putte wat jy nie uitgekap het nie, wingerde en olyfboorde wat jy nie geplant het nie, en jy sal kos in oorvloed hê. Maar sorg dat jy nie vergeet, dat jy nie die Here vergeet wat jy uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het nie. Jy moet die Here jou God eer en dien, en net in sy naam een eed aflê. Jy mag nie ander gode aanhang nie, ook nie die gode van die volke in jou omgeving nie, want die Here jou God eis onverdeelde trou aan hom. Hy is by jou, en as jy ander gode aanhang, sal sy toren teen jou ontvlam, en sal hy jou van die aarde af wegvee. Ons lees net tot daar. Kom ons sing nou een antwoord op hierdie voorhou van die wet uit Psalm 119:2. Ons sing daarvan vers 1, vers 3 en ook vers 27. En ek wil graag die klem laat val op vers 3. Hoe leef een jong mens skoon en suiwer deur na te volg wat u bepaal? Hoe weet een jong mens wat het is? Dis sy ouers wat om dit leer. Kom ons sing hierdie drie verse saam.
Kom bid nou saam met my. Almagtige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons buig voor U as ons God en Koning. En wat een heerlijke voorreg het ons als gemeente om U vanmôre in hierdie eredienst weer so te kan ontmoet. Die Heere, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, ja, U is die een wat alles in U hande vashou. Heere, U kom ons ontmoet vandag op twee besondere maniere in hierdie eredienst. U laat ons sien hoe U ons verlos deur die teken van die doop, waar U die Almagtige, U aan 'n klein mensie met 'n belofte verbind. Wat 'n wonderwerk, dat U dit aan ons doen. Ja, dat U die een is wat ons kom opsoek, en wat ons in 'n verhouding met U intrek. Laat elkeen van ons, as ons vanmôre weer die doopwater sien, die onbeskryflike genade beleef, wat U aan ons allemaal betoon het. Maar U gaan ook deur die woord met ons praat, en ons onderrig, en besonder ook vanmôre oor ons gesinslewe. En nou bid ons U, Heere, werk kragtig deur die sakrament en die woord in elke een van ons hart. Werk daar geloof en bekering. Laat die Heilige Gees ook die teken van die woord so diep in ons indra, dat ons regtig ons lewens daar volgens sal inrig. Heere, maak elkeen van ons, elke groot mens en elke kind in hierdie eredienst, bewus dat U hier is, en dat U ons respek vir U wil leer. Seën hierdie ontmoeting deur die kruis van Jesus Christus, want deur hom en die versoening wat hy bewerk het, het U ons aan mekaar verbind. Daarom vra ons dit ook in sy naam. Amen. Kom, ons gaan nou eers daartoe oor om die doop te bedien. Ek gaan eers vir ons die formulier voorhou, van die doop tot op 'n sekere punt. Dan sal ek vir Jacques en Chantal vra om vorentoe te kom, en dan sal ons die gebed doen en die doop bedien. Die leer van die heilige doop word vir ons in drie punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore, en is daarom onder die toren van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in of dan die besprenkeling met die water, soos wat ons dit doen. Want deur hierdie besprenkeling word die onreinheid van ons siele vir ons aangewys, sodat ons vermaan word om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging, ons saligheid buite onsself by God te soek. Ten tweede, die doop betuig en verseël aan ons dan juist die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseël die Vader vanmôre aan ons dat hy 'n ewige genadeverbond met ons oprig, ons tot sy kinders en erfgename aanneem, en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg, en alle kwaad van ons wil afweer, of dan as dit met ons moet gebeur, tot ons bes wil beskik. Net so as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseël Christus aan ons, dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee ons, as ware in sy dood en opstanding ingelei word, sodat ons van ons sondes bevry en voor God geregverdig gereken kan word, so asof ons self die wet van God voldoen het. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie sakrament dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig
deur tot ons eindom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van die sondes en die dagelijkse vernieuwing van ons leven. Totdat ons uiteindelijk onder die gemeente van die uitverkoren is en die eeuwige leven vlekkeloos gesteld zal worden. Want uiteindelijk is die uitverkiezing die grond van die verbond. Ten derde, omdat alle verbonden uit twee delen bestaan, daarom wordt ons ook weer die doop vermaan en verplig tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons allemaal wat ook vanmorgen weer hierdie teken aanskou, moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest aanhang. Vertrouw en lief hê. Met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons krachten. Ons moet van die wereld afzien, doelende die sondige wereld. Ons moet ons oude natuur doodmaak en een godvruchtige lewe lei. En als ons soms uit zwakheid en sondes val, soos wat het gebeur, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in daardie sonde bly lê nie. Hierdie doop is immers een seël en ontwyfelbare getuienis dat ons een ewige verbond met God het. Alhoewel ons kinders nou nie hierdie dinge verstaan as hulle gedoop word nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit wees nie. Aangezien hulle, sonder dat hulle dit ook weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook, sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders, as hy sê, in Genesis 17, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou God te wees, en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook in Handelinge 2 met hierdie woorde, want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere onze God na hom toe sal roep. Daarom het God vroeger in die Oude Testament, die Oude Verbond, beveel dat die kinderkies besny moet word. Want dit was die seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Maar nou weet ons, dat die doop in die Nuwe Testament in die plek van die besnydenis gekom het. En daarom moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouers is dus verplig om hulle kinders, terwyl hulle opgroei, hieromtrent breedvoeriger te onderrig. Maar, broers en susters, ons as gemeente het ook een verantwoordelikheid teenoor hierdie kind. Ontvang hom as deel van die verbondsvolk van God en as deel van die lichaam van Christus. Wees lief vir hom, bid vir hom en wees vir hom ook een voorbeeld van een lewe in Christus. Jacques en Chantel, sal julle dan vorentoe kom, sodat ons eers saam kan bid en dan die doop kan bedien. Om hierdie instelling dan nou van die Here tot sy eer en tot ons allemaal se opbou uit te voer, kom ons bid eers saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, U het volgens U oordeel die ongelowige en sondige wereld met die sonvloed gestraf, maar die gelowige Noag met sy gesin deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde Farao en al sy manne in die Rooi See laat verdrink, maar U volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid U, Here, kragtens U grondelose barmhartigheid en genade, dat U hierdie kind genadiglik wil aansien, en deur die Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat hy met hom in sy dood begrawe mag word, en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat hy, terwyl hy ons Here dageliks navolg, ook sy kruis blymoedig dra, en soos hy groot word, ons Here aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat hy hierdie lewe, wat niks anders as voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat, en ook op die laaste dag sonder enige vrees voor die regterstoel van Christus mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus, U Seun wat saam met U en die Heilige Gees, een enige God leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Jacques en Chantel, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is, om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël.
Daarom moet ons dit vir hierdie doel gebruik en nie sommer maar net uit gewoonte of dalk, soos baie mense dit ook doen, uit bygelowigheid nie. Dat dit vir die gemeente openbaar kan word, dat dit ook julle gesindheid is, vraag ek julle om opreg op die volgende vraag te antwoord. Wel ons kinders in sonde ontvang en gebore word, en daarom aan allerhande ellende, ja, aanlik aan die verdoemenis die hel self onderworpe is, vanweë ons sonde, bely hulle nogtans dat hulle in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Bely hulle twee dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is, en ook in die Christelike kerk hier geleer word, dat dit die ware en die volkome leer van die saligheid is. En dan laastens julle belofte. Beloof julle en neem julle voor om hierdie kind van wie julle die pa en ma is, wanneer hy dit kan verstaan, self in hierdie genoemde leer te onderrig, maar ook te laat onderrig. Wat is hierop al twee van julle se antwoord? Frans Jacques du Plessis, ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en ook die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing die lof van die Heer uit Skrifberuiming 16, daarvan vers 1, 2 en 3. Kom ons dank die Here vir wat ons nou kon aanskou. Vader, ons dank U en ons loof U, dat U ons en ons kinders, deur die bloed van U Seun Jesus Christus, al ons sondes vergewe, en ons ook deur die Heilige Gees, tot lidmate van U Seun aanneem, en so ook U kinders maak, en dit ook met hierdie doop beseel en bekragtig. Ons bid, U Here, dat U vir Johan Jacques, Frans Jacques sal lei deur die Heilige Gees, sodat hy ook christelik en godvrugtig opgevoed mag word, en in die Heer Jesus Christus self sal groei en toeneem, sodat hy ook U barmhartigheid en goedheid, wat U aan hom en ons allemaal bewys, self eendag in alle geregtigheid kan bely en onder ons koning en leraar en hoëpriester Jesus Christus kan lewe. Skenk om die krag om moedig teen die sonde die duivel en sy hele ryk te kan stry en oorwin, om U die drie enige God ewig te loof en te prys. Amen. Kom ons maak die Here se woord oop by 1 Samuel 1 en 2. Dit is nou, broers en susters, twee lang hoofstukke. Maar die gedagte is dat ons hierdie twee hoofstukke lees en dat U die kontras raak sien tussen wat met hierdie twee gesinne gebeur, want onthou, die fokus is nou vanmôre op die gesinslewe. En die tema van die preek is die verbondsgesin, wat eerbied vir God het, hom getrou dien en mekaar in liefde vashou, ontvang geesteskrag van die Here om die eise van die lewe te hanteer. Dit is 'n lang tema, maar jy sal sien dat hierdie tema ingevleg is in die geskiedenis van Elkana, daarteenoor die geskiedenis van Eli en sy gesin. Daar was 'n man uit Ramathaim, 'n Sefiet uit die Efraimsberge. Hy was Elkana seun van Jerogam, seun van Elihi, seun van Togu, seun van Sif
uit Efrata. Hij het twee vrouwens gehad. Die een sy naam was Hanna en die ander sin Peninna. Peninna het kinders gehad, maar Hanna nie. Elkana het elke jaar uit sy stad uit na Silo toe gegaan om te aanbid en aan die Heere, die Almachtige, offers te brengen. Eli se twee seuns, Hofni en Pinias, was in Silo priesters van die Heere. Elkana het gewoonlik op die dag wanneer hy geoffer het, dele van die offermaaltijd aan sy vrou Peninna en al haar seuns en dogters gegee. Alhoewel hy vir Hanna lief gehad het, kon hy vir haar elke keer net een deel gee, want die Heere het haar kinderloos laat bly. Dan het die ander vrou haar baie gespot en verneder, omdat die Heere haar kinderloos gelaat het. So het het jaar vir jaar gegaan. Elke keer as Hanna aan die huis van die Heere gaan offer het, het Peninna haar gespot, zodat sy gehuil het en nie wou eet nie. Dan sê haar man Elkana vir haar, Hanna, waarom huil jy? Waarom eet jy nie? En waarom is jy hartseer? Is ek nie vir jou meer werd as 10 seuns nie? Op een keer, na die offermaaltijd in Silo, het Hanna opgestaan terwijl die priester Eli op sy stoel langs die deurkusyn van die tempel van die Heere gesit het. Sy was bitter hartseer. En terwijl sy tot die Heere gebid het, het sy onbedaarlik gehuil. Sy het die gelofte afgelê en gesê, Heere, Almachtige, hierdie is die kern van ons boodskap, Heere, Almachtige, as u toch op my ellende wou let, en aan my u dienaar res wou dink, en my nie vergeet nie, en aan my een seun gee, sal ek om sy lewe lang aan u gee, en as teken daarvan sal sy hare nie afgesny word nie. Sy het lang tot die Heere gebid, en Eli het stip na haar mond bly kyk. Hanna het in haar gedagtes gepraat, net haar lippe het geroer. Eli kon nie haar stem hoor nie, en daarom het hy gedink sy is dronk. Hy sê toe vir haar, hoe lang wil jy dronk bly? Loop, word eers nuchter. Maar Hanna het geantwoord, nee meneer, ek is maar net een vrou wat diep ter neergedruk is. Ek het nie wijn of bier gedrink nie. Ek het my hart uitgestort voor die Heere. Moet toch nie dink ek is 'n slechte vrou nie. Dis oor my groot smart en leed dat ek so lang bly praat het. Toe sê Eli, wees gerus en ga nou maar, die God van Israel sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. En sy het gesê, mag dit vir my so wees soos u sê. Sy het geloop en gaan eet en sy was nie meer bedruk nie. Die volgende morgen het Elkana hulle vroeg opgestaan, die Heere aanbid en teruggegaan huis toe. Nadat hulle thuis gekom het in Rama, het Elkana gemeenskap met sy vrou Hanna gehad en die Heere het aan haar gedink. By die wisseling van die jaar was Hanna swanger. Sy het 'n seun in die wêreld gebring en uitgeroep, sy naam is Samuel, van die Heere het ek hom afgesmeek. Toe Elkana en sy hele gesin gaan om die jaarlikse offer aan die Heere te bring en sy gelofte te betaal, het Hanna nie saamgegaan nie, want sy het vir haar man gesê, wanneer die seun gespeen is, sal ek hom wegbring dat hy in die tempel voor die Heere verskyn en altyd daar bly. Haar man Elkana het vir haar gesê, maak soos jy dit goed vind. Bly totdat jy hom gespeen het, mag die Heere sy woord bevestig. Hanna het toe gebly en haar kind gevoed, totdat sy hom gespeen het. Toe sy hom gespeen het, het sy hom saamgeneem en ook 'n 3 jaar oud bul, 16 kilogram meel en 'n kruik wyn. Sy het hom as 'n klein seentjie weggebring na die huis van die Heere toe in Silo. Elkana hulle het die bul geslag en die seun na Eli toe gebring. En Hanna het gesê, ekskuus meneer, jy sal my nie glo nie, maar meneer, ek is die vrou wat hier by u gestaan het om tot die Heere te bid. Om hierdie seun het ek gebid en die Heere het aan my gegee wat ek van hom afgesmeek het. Ja, van die Heere het ek hierdie kind afgesmeek en nou sal hy sy lewe lang iemand wees wat van die Heere afgesmeek is. Toe het hulle die Heere daar aanbid. En Hanna het gebid. Ek jubel in die Heere, ek is sterk in die Heere, ek lag my vyande uit, ek is bly oor die uitkoms wat u gegee het. Daar is geen heilige soos die Heere nie, buiten u is daar nie een nie, daar is geen rots soos ons God nie. Julle moet nie in hoogmoed bly praat nie, moet nie aanmatigende dinge sê nie, want die Heere is 'n God van diepe kennis. Dade word deur hom getoets. Die boog van die magtiges is verbreek. Die wat gestruikel het, het nuwe krag gekry. Wie versadig was,
moet hulle nou verbrood verhier. Wie honger was, het nou oor genoeg om te eet. Die onvrugbare bring 7 in die wereld, die een met baie kinders kwyn weg. Die Heere maak dood, en hy maak levend. Hy laat afdal na die doderyk toe, en hy laat daaruit opkom. Die Heere maak arm, en hy maak ryk. Hy verneder, en hy gee aansien. Hy laat die geringes uit die stof opstaan. Hy hef die armes van die ashoop op, om hulle by vername mense te laat sit. Hy skenk aan hulle 'n ereplek. Aan die Heere, bo die pilare van die aarde, hy het die aarde daarop gegrondves. Hy beskerm sy troue dienaars op hulle pad, maar die goddeloses word stilgemaak in die duisternis van die graf. 'N mens oorwin nie deur eie krag nie. Die wat teen die Heere in opstand kom, word vernietig. Van bo uit die hemel verbrysel hy hulle. Die Heere spreek regtop uit die eindes van die aarde. Hy verleen krag aan sy koning, hy gee sterkte aan sy gesalfde. Daarna het Elkana na sy huis toe gegaan in Rama, terwyl die seun Samuel die Heere bly dien het onder toesig van die priester Eli. Maar Eli se seuns was slegte mense. Hulle het nie met die Heere rekening gehou nie. Die reg van die priester teenoor die volk was so: elke keer wanneer iemand 'n offer bring, kom die priester se slaaf met 'n 3-tand vurk in sy hand, en wanneer die vleis kook, steek hy die vurk in die kastrol of in die bak of die pot of die pan. Alles wat hy vurk optrek, vat die priester vir hom. Dit het hulle gedoen met al die Israeliete wat in Silo kom offer het. Maar, nog voordat die vet aan die brand gesteek is, het 'n slaaf van die priester al gekom en in die man wat offer gesê, gee vleis om vir die priester te braai. Hy neem nie gekookte vleis van jou aan nie, net rou vleis. As die man dan vir hom sê, laat hulle toch net eers die vet aan die brand steek, dan kan jy vir jou vat wat jy wil, sê die slaaf vir hom, nee, jy moet dit nou gee, anders vat ek dit met geweld. Hierdie sonde van Eli se seuns was baie groot in die oë van die Heere, want daardeur het die mense hulle agting vir die offer van die Heere verloor. Slaan die volgende verse oor, ons begin weer by vers 22. Eli was al baie oud, en wanneer hy alles hoor wat sy seuns aan die Israeliete doen, en dat hulle by vrouens slaap wat diens doen by die ingang van die tent van ontmoeting, sê hy vir hulle, waarom doen julle hierdie slegte dinge? Waarom doen julle die dinge wat ek aanhoudend by die hele volk moet hoor van julle slegte dade? Ag nee my seuns, die gerugte wat ek verneem is nie goed nie. Julle verlei die volk van die Heere. Wanneer een mens teen 'n ander mens verkeerd optree, sal die regters die saak uitmaak. Maar as 'n mens teen die Heere sondig, wie sal dan die saak uitmaak? Hulle, die twee seuns, het egter nie na hulle pa se vermaning geluister nie, want die Heere het besluit om hulle dood te maak. Maar die seun Samuel het groot geword, en die Heere en die mense was hom goedgesind. En dan volg die gedeelte waarin die oordeel oor Eli en sy familie dan uitgespreek word. Kom ons sing, voordat ons nou luister na die verklaring van hierdie gedeelte. Psalm 25, 1, ons sing net biddend daar die vers 2, liefde broeders en susters, liewe kinders, jong mense. Ek dink ons almal sal saamstem dat ons gesinslewe in die tyd waarin ons vandag lewe onder geweldige druk verkeer. Dink ons almal besef dit.
Ons allemaal beleef dit aan ons eie lewe. Die eise van ons tyd en die eise wat gestel word aan ouers en aan kinders, plaas soveel druk op ons gezinslewe dat mens by baie gezinnen ook die krake begin sien van dinge wat bezig is om uit mekaar te val. Van ouers word al hoe meer verwag om harder te werk, langer ure te werk, meer te doen, sodat daar vir die gezin onderhoud kan wees om van te lewe. By sommige ouers het dit al 'n lewensgewoonte geword, dat werk die belangrikste is en die gezin minder belangrik. En met ons kinders gaan dit ook nie baie beter nie. Ons skole plaas geweldige druk op ons kinders. Die programme van die skole is so vol, en ons kinders neem aan so baie dinge deel, omdat ouers graag wil hê dat hulle die volle geleentheid moet gebruik wat aan hulle gebied word. Maar ek wonder of ons kinders, of ons ouers, altyd besef, onder watter geweldige druk leef ons kinders. Die afwesigheid van ouers, sommige ouers, plaas ook baie druk op die emosionele lewe van kinders. Baie gesinne ervaar spanning, spanning tussen ouers en tieners of jonger kinders. Omdat ons so by mekaar verby leef, praat ons nie meer met mekaar nie, weet ons nie meer wat in mekaar se lewens aan die gang is nie. Ouers is so gefokus op die werk, en kinders is so gefokus op die skool, en hier tussenin, ontstaan 'n vakuum waarin ons net eenvoudig al hoe verder van mekaar wegdryf. Ons praat nie meer nie, ouers kom nie meer by hulle kinders in die kamer nie, sit nie meer om te hoor hoe dit gaan nie, ons kom nie meer om die tafel by mekaar om saam huisgodsdienst te hou nie. U sal onthou, een tyd gelede het ons 'n gebedsvraelys in die gemeente uitgestuur, en ons het nou die resultate van daardie vraelys teruggekry. Met groot kommer in ons harte het die kerkraad Vrydag aan daarna gekyk. En daardie statistiek bevestig maar net wat 'n mens weet. Bitter min gesinne kry dit nog reg om huisgodsdienst te hou, paas en maas, kinders rondom die woord te vergader en mekaar daar met die Here toe te rus. Dis net 'n werklikheid. Daardie verhaal is het ook uitgewys dat baie min mans en vrouens in die huwelik saambid. Baie min. Maar dis dan die kragbron van ons lewe. Dis wat die Here hier sê. Die verbondsgesin wat eerbied vir God het, wat die Here getrou dien en mekaar in liefde vashou, dis die gesinne wat van die Here die geesteskrag ontvang om die druk van die lewe te kan hanteer. Want daar is geweldige druk. En ons kan dit nie ignoreer nie. Pa en ma, dit help nie, jy werk net harder om meer geld in te bring nie. Dit vat jou net nog meer van jou kinders al weg. En liewe kinders, dit help nie om net al hoe meer en meer jouself in jou kamer terug te trek en waar met jou goedjies besig te wees en te voel dat niemand vir jou omgee nie. Dit is nie die oplossing nie. Baie meer gesinne hoor ons deesdae sê, ons het nie meer tyd om kerk toe te kom nie. Ons lewens is net te vol, nou is daar ook nie meer tyd vir die Here en vir die erediens en vir aanbidding nie. Nou kom die Here vanmôre om vir ons hierop perspektief te gee. Die verbondsgesin wat eerbied vir God het. Dis die kern. Kom ons kyk, is die eerste saak waarna ons gaan kyk, hoe dit in die lewe van Elkana en sy gesin vir ons geteken word. En as mens kyk na die lewe, dan word dit tot 'n hoogtepunt gevoer in Hanna, die vrou wat seer het, sy gebed. Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie gesin. As jy jou Bybel oop het, kyk saam met my daar. Laat jou oog weer gaan oor die kernwoorde wat daar gegee word. Het julle gehoor hoe getrou Elkana en sy hele gesin die Here gedien het? Elke jaar op die tyd van die offer het sy gesin gegaan. Elke jaar as hy die offers moes bring, het hy en sy gesin die Here gaan aanbid. Getrou die voorskrifte van die Here nagekom vir die erediens daar by die tempel van die Here waar hulle moes kom om die Here te dien en te aanbid en offers te bring. Broeders, het julle die liefde en die deernis van Elkana gehoor?
oor sy vrou se hartseer. Sy kon nie voldoen aan een van die belangrikste vereistes wat in daardie tyd vir 'n vrou gestel was, dat sy vir haar man kinders in die wêreld moes bring nie. Dit was 'n seer in daardie gesin. Maar Elkana het haar opofferend lief gehad en het haar telkens verseker, my vrou, is ek nie vir jou meer werd as al die seuns wat die Here nie vir jou gee nie. Toewyding, eerbied vir die Here en wat hy van ons vra, as 'n verbondsgesin. Ons gaan later terugkom by die verbondsgedagte. Maar nou is dit so. Gelowige gesinne spring nie seer vry nie. Gelowige gesinne spring nie die werk van die bose vry nie. Daar kom versoekinge en daar kom geweldige beproewinge ook binne gelowige gesinne wat die Here dien. Die duiwel werk juis hard om die gesinslewe uitmekaar te ruk. Dit het ons aan die begin van hierdie reeks al vir mekaar gesê, want as gesinne uitmekaar val, val die samelewing uitmekaar. So wat doen die duiwel? Hy begin by huwelike. En as hy dit nie in die huwelik kan regkry nie, dan sak hy op gesinne toe om daardie verhoudinge uitmekaar te skeer. En so doen hy dit ook in hierdie gesin. Peninna, die ander vrou van die Elkana, wat 7 seuns of hoeveel, ek weet hoeveel seuns het sy gehad nie, maar wat seuns gehad het, elke keer as hulle by die tempel kom, dan spot sy vir haar. Dan vryf sy die vinger in daardie seer van die ander vrou, omdat sy nie kinders het nie. Dit gebeur. Daar kom seer in gelowige gesinne. Daar kom spanning in verhoudinge. Daar kom dinge wat mense seer maak en wat mekaar seer maak. En ons sê vir mekaar goed en ons doen goed aan mekaar wat die verhoudinge afbreek. Maar wat doen Hanna? Sy vlug na die Here toe. Na die erediens bly sy agter in die tempel. En daar bid sy 'n hartroerende gebed. En sy begin haar gebed met hierdie woorde: Here Almagtige. In Hebreeus Yahweh Sebaot, in die ou vertaling Here van die leerskare. U is groot. U is die grootste wat daar is. Here van die leerskare, voor u die grote God, kom stort ek my hart uit, want ek weet, u kan my help. U is die Almagtige, daar is niks vir u onmoontlik nie, en mens hoor dit later in haar dankgebed, hoe dat sy die Here loof en prys, want die Here is die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. Watter probleem kan ek en jy in ons huisgesin hê, wat God nie by magte is om vir ons te help nie? Maar dan moet ons na die Here toe gaan. Respek vir God beteken dat ek die Here sien as Yahweh Sebaot. Is die magtige God, ek is klein en magteloos. Maar van uit my klein posisie as gelowige, leef ek in 'n verhouding met hierdie almagtige God. Weet ek, hy moet die eerste in my lewe wees. Weet ek, hom moet ek eerste dien. Hom moet ek eerste lief hê. Wie nie respek vir God het nie, plaas God weg. Sit God ergens in 'n hoekie neer en leef jou lewe soos jy wil. Steer jou nie aan wat God vir jou sê nie. En broers en susters, ons doen dit vanweë ons sonde en ons klein geloof. Eerbied en respek vir die grootheid, die krag en die mag van God. Respek vir God se grootheid en die erkenning van jou kleinheid. Dit was die fondamentsteen waarop Elkana en sy gesin hulle geloof gebou het. Dit was die fondament waarop hulle gestaan het. Here Almagtige. Die Here kom eerste in ons as gesin se lewe. Saam gaan aanbid hulle die Here. Elkana as man en vader, hy het sy gesin gelei in hierdie aanbidding. Hy het sy hartseer vrou lief gehad
en ten spijte van die teleurstellings in sy huwelik, het hy haar so lief gehad, dat Hanna bijna die ondenkbare gaan doen vir enige vrou om te gaan bid, Here gee my 'n kind, maar Here as U hom vir my gee, ek beloof, ek gee hom dadelijk vir U terug. Besef U wat sy sê? Dis die offer wat sy bereid is om te doen, om haar huwelik te red. Om een geseënde en een gelukkige huwelikslewe te hê. Getroude broers, wat leer die Here jou en my uit hierdie huisgesin? Dat ek en jy, soos Elkana, geestelike leiding aan ons huisgesinne sal gee. Deur self die Here te dien. Deur dat jy as man en pa dageliks voor God buig en jou krag en jou leiding by Jahwe Sebaoot gaan soek, die Almagtige, wat jou aan hom verbind het hier die doop, wat gesê het, ek sal elke dag by jou wees. Dat jy as man elke dag daar gaan buig, sodat jy voor jou gesin kan staan. En hulle na die Here toe kan wys. Want dis al wat jy moet doen. Hulle na die Here toe te wys. Geliefde paas en broers, wat denk jy kan belangriker as dit wees in jou leven? Ek daag jou uit, sê vir my nou hier, wat denk jy is belangriker as dit? Jou werk? Jou aansien, jou status? Onthou wat die Here ons in Psalm 127 leer, as die Here die huis nie bou nie, ek sê dan nou vir jou, jy staan verniet vroeg op, jy werk verniet hard, en jy spandeer al jou tyd aan jou beroep, dit sal nie hou nie. Kom ons leer dit vanmorgen by Elkana, dat jy jou gesin lei, dat jy hulle saambring rondom die woord, dat jy op gereelde basis saam met hulle die woord hoor en dit aan hulle bedien, dat jy jou verantwoordelikheid nakom om jou gesin na die huis van die Here toe te bring, dat jy die verantwoordelikheid neem om te sorg dat jou kinders se katekisasie gedoen is, dat hulle self met die Here werk, dat jy hulle die voorbeeld stel. Dis jou taak. Ons moet ons vrouens lief hê. Ek gaan nie nou op die huwelik daaroor praat nie, ons het dit laaste keer gedoen. Maar wat leer ons net een lesie by Elkana? Huweliksliefde beteken nie, ek ontvang alles wat ek wil hê by my vrou nie. Huweliksliefde beteken, ek gee vir haar alles wat sy nodig het. Gaan lees maar weer wat Elkana vir Hanna gesê het. As jy God vrees, geliefde broeder, dan sal jy tyd maak om aan jou vrou en jou kinders aandag te skenk. Dan sal jy nie jou werksdruk gebruik as 'n verskoning om nie hierby betrokke te wees nie. Susters, wat leer jy as getroude vrou uit hierdie geskiedenis? As jy respek vir die Here het en hom lief het en hom dien, sal jy jou man met toewyding dien, soos Hanna. Jy sal bereid wees om groot opofferinge te maak, om die seën van die Here in jou huwelik te ervaar. Dat alles wat in jou huwelik is en verkeerd is, dat jy dit voor gebed by God sal bring, en hom sal smeek as die Almagtige, om jou as klein, onhandige vrou in staat te stel om te doen wat hy vra. Dat jy as ma soos Hanna jou kinders aan die Here sal wy. Nee, jy hoef hom nie vir die Here terug te gee nie. Dit was Hanna se belofte. Maar jy as ma lei hulle in die geloof. Jy vat hulle op jou knie. Jy leer hulle om te bid. Jy lees vir hulle die Bybel. Dis wat 'n vrou doen. Vir hulle kinders. Jy is die voorbeeld wat die kind volg. Lieve kinders, nou praat die Here met julle. Wat beteken het om eerbied vir die Here te hê as 'n kind? Dit beteken om te weet, die Here is baie groot. Die Here is so sterk dat hy enigiets kan doen. En as daar enigiets in my as kind se lewe is wat vir my seer of swaar is, dat ek na die Here toe gaan en dat hy my sal help. Hy het my gedoop, soos hy vanmôre hier die klein babietjie gedoop het. Hy het beloof, hy sal my bystaan, want dis wat verbondsgesin beteken, dis God wat kom en sê, ek bind julle aan my vas, ek sorg vir julle,
en respect voor mij. Wees lief voor mij, dien mij als jullie almachtige God. Nee, maar die Heere verwacht ook kinders dat jullie omgehoorzaam sal wees. Dat jullie soos Elkanase kinders, saam met papa en mama, die Bijbel lees, saam bid, saam naar die eredienst toe kom, jullie perpassasiewerkies getrou doen, en dat jy op die Heere vertrou, dat as daar iets bij die school gebeur, iets is in jou vriendenkring gebeur, dat jy op die Heere vertrou om jou te help. Geliefdes, as ons nie eerbied vir die Heere het, en dit in ons levenswijze as gelowiges en binnen ons gesinslewe toon nie, wat is die alternatief? Die alternatief is Eli en sy twee seuns. Eli die hoëpriester, die leier dominee, met twee dominee seuns, wat daar staan, wat geen respect vir die Heere gehad het. Status, hoë posisie, geld, waarborg nie 'n gesonde gesinslewe nie. Maar mense wat in respect vir die Heere lewe, en hierdie twee het dit nie gedoen nie. En Eli het nog verder gefouteer, deur nie sy seuns ernstig te disciplineer nie. Hy het maar met hulle gepraat, maar as hulle nie daarop reageer nie, het hulle maar net voortgegaan, en dan het Eli niks gedoen nie. Eli het nie respect vir God, om sy kinders te disciplineer nie. Want dit is 'n opdrag van die Heere. Ouers moet kinders disciplineer. En kinders moet hulle aan daardie discipline van die ouerhuis onderwerp. Dis die orde wat die Heere in die samelewing stel. Kyk wat gebeur in ons skole. Hierdie week weer 'n videoklip van 'n onderwyseres wat 'n skoolier klap. Wat jy ook al daarvan sê, dis 'n simptoom van 'n samelewing wat geen discipline meer het nie, wat geen gesag meer het nie. En ons sien dit gebeur, en waar kom dit vandaan? Uit die huisgesin. Want dis waar kinders discipline leer. Jy leer dit nie gedoen nie, en uit die wrange vrugte gepluk, want Numeri 15 sê, die Heere het sy twee seuns doodgemaak. Waar wil jy jou kinders hê? As jy hulle los om te doen wat hulle wil, jy gee hulle aan geestelike dood oor. Maar as jy hulle in die naam van die Heere met liefde disciplineer, dan lei jy hulle na God wat hulle lief het. Die Heer Jesus het gesê, hy wat sy vader of moeder liever het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun en dogter liever het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Ons moet optree met liefde. Wat ook al die geleerdes sê, wat ook al mense regte sê, dit gaan hier oor die misgryp en misdrewe rondom disipline nie. Dit gaan om die goddelike opdrag om met liefde te disciplineer en te lei. Liewe kinders, julle wat in die hoërskool is, dis nie cool om die onderwyseres se gesag uit te tart nie. Al dink jou maat, jy is baie oulik en jy is baie dapper. Die Heere dink nie dis cool nie. Die Heere verwag dat jy as skoolier met dissipline sal optree. Dat jy die onderwyser of die onderwyseres sal respekteer. Want dit doen mense wat respect vir God het. Wat doen wat die Heere sê hulle moet doen. Ongehoorsaamheid en mense, gesinne wat hulle rug op die Heere draai, sal eenvoudig swig onder die druk van die wêreld. Nou wat is ons troos? Hoe kan ons staande bly? Want ons is verbondsgesinne. Ons het 'n God, die Almagtige, wat gesê het, ek verbind my aan julle. En ek doen dit hier die doop, ons het dit vanmorgen gesien, die heerlijke belofte van God wat kom, en homself aan een hulpeloze mensie kom verbind, en dis die grond van ons genade. As die Heere hier in 1 Samuel 1 beloof aan die volk, dat daar een priester sal kom, wat hom getrou sal dien, teenoor Eli se twee seuns, wat hom ontrou gedien het, dan verwys die Heere na Samuel. Maar as jy die gedeelte mooi gaan lees, sal jy sien dat Samuel uiteindelik een verwysing is, na die hoëpriester Jesus Christus. Hy was die volmaakte een. Hy het die volmaakte offer gebring. Vir wat? Vir stikkende, gebroke mense. Wat sukkel om te bestaan. Gee Jesus sy lewe, sodat daar vir ons vergifnis
en liefde kan wees, zodat onze verhoudingen met God kan leef. Hij is die een wat ons deel van die huisgesin van God kan maken. En daarom, op grond van daar die genade, kan ek en jy in een heerlijke verhouding met die Almachtige leef. Hanna besing, en ek sluit hiermee af, haar gebed, die God wat lewe uit dood gebied. Hy is immers Jahweh Sebaot. Die geboorte van Samuel was vir haar het teken en die bewys, die Heere skep lewe uit dood. As jy dink, jou huwelik is op die rotse, as jy dink, daar die probleme wat jy in die huis het, rondom kinderverhoudinge, of wat ook al daar in die huis mag gebeur, laat Samuelse geboorte vir jou die bewys wees. Die Heere skep lewe uit dood, soos hy Christus uit die dood uit opgewek het. Broeder en sister, daar is vir julle hoop. Moenie moet opgeen. Moenie ophou om die Heere te kom soek. Daar is genade. Verstikkende gesinne. Op grond van die verbond wat God met ons gesluit het. Jahweh Sebaot, die machtige God wat kom in sy arm slaan om sondaar mense en aan hulle genade gee. Vergifnis. Hy skenk die Heilige Gees wat hier in jou leven kom werk en wat kom niet maak wat die Satan in ons afgebreek het. Kom er ons om die woord van die Heere leef en saam met God leef as huisgesinne. Dit, geliefdes, is Godse antwoord vir jou en jou gesin. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons bid vanmôre vir elke huisgesin, vir elke pa en ma, vir elke kind. Ons bid, Here, dat ons deur die Heilige Gees so ons sal oorgee aan sy leiding, en dat hy ons sal lei om in ons gesinslewe te bou op die lewenstene wat hy ons vanmôre geleer het. Dat ons in een heilige eerbied vir u leef, omdat ons weet, u is die grote God, en u het ons aan u verbind, en u skenk ons die genade, om een geloofsfundament te hee, waarop ons ons gesinslewe kan bou, in Jesus Christus, ons Here. Help ons Here om dit te doen, al beteken dit groot veranderinge in onszelf, wat elke pa of ma dalk in sy of haar lewe moet doen, kinders in hulle lewe, dat ons tyd en aandag aan mekaar spandeer, dat u weer die middelpunt van ons gesinne se bestaan sal wees, en ons die krag beleef, wat u daarin vir ons skenk. Ons bid vir enkel ouer gesinne, wat met nog groter uitdagings te doen kry, Here, bid hulle, ons bid dat u hulle sal lei en genade gee, om in gebroke omstandighede steeds respect vir u te hê en voor u te lewe. Ons bid vir elke gesin wat in 'n krisis staan, wat seer kry en swaar kry. Here, hou u hulle vas volgens u belofte, en laat die genade in Jesus Christus ook by hulle deurbreek, om weer nuut te kan begin. Vader, ons dank u vir ons kinders en ons jong mense. Dank u vir elke kind in die gemeente, die kleinkies en die groteres, die naskoolse jongmense, die studente. Ach Heere, hulle word so blootgestel aan een wereld sonder liefde, sonder discipline, wereld vol versoekinge en uitdagings. Ek bid, laat elke huis, vir elke kind, een hawe van liefde en veiligheid en koestering wees. So bid ons ook vir ons geestelike huisgesin, ons as gemeente. Heere, mag ons ook alles in ons bedieningsvermoe doen om ons gesinne so te dien, dat ons weer met respect voor u kan lewe en getrou u kan dien as huisgesinne. Vader, ons bid ook vir ons samenleving. Een samenleving stikkend vanweë disciplineloosheid, geweld en misdaad. Mense wat nie liefde ken nie. Ons bid dat u ons kragtige getuienis sal maak, juis van die verbondsgenade in en deur Jesus Christus ons Here. Daar is soveel nood ook in ons samenleving, daar is soveel plekke, Here, waar het nog baie droog is,
waar mens en dier en veld en plom smag na uitkomst. Ons smeek dat U ook reën sal gee, die genade sal betoon. Dit alles vra ons, in die naam van Jesus, wat lewe uit die dood wek. Amen. Daar is nou vir die geleentheid om gawes te gee vir mense in nood. Kom ons sing ten slotte uit Psalm 128. Ons sing vers 1 en vers 2 van 128:2. Die genade van ons Heer Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die krachtige gemeenskap van die Heilige Gees is met elkeen van julle.